Okay dan. Hi. Hou op te doen. Okay, what a way to start. Lena net f***se. Kan nie met wat nou net gebeur het nie. Okay. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk boosjeke vrou sodat jy nie hoef nie. En welkom by my seisoen 16 episode 8 recap. Right, so my wine vir vandag is weer 'n bottel Vinty Wines en dit is weer van hulle unlabeled wyne. Dis 'n Cape Blend 2021. Ek het dit nodig vir al vir wat nou net gebeur het en hierdie episode. En nou judge hulle my want ek drink uit my rooi wyn. Kom hoor dit. Ek love wyn. Okay, that we're done. We're done. Jy, bye. Kom ons begin met die episode. Okay, so in vandag se episode vereer ons maar uit wat gaan gebeur. Okay. Onafhanklikheid is belangrik want jou boer gaan nie altyd langs jou wees nie. So ons eerste boer vir vandag is Neil. Okay, en hallo dag nommer. Okay. Dit is regtig dag 3. En Neil en sy girls sit lekker en eet ontbyt. Dit is die eerste keer dat ons actually vir jou nou kos gemaak het. Ja. Soort van. So ons hoop jy hou van dit. En Mikael drop per ongeluk hierdie deeltjie. Wens ek kon elke oggend so geëet het. Elke naweek. Hulle is net al vir 'n naweek, ek sweer. Aniska en haar stunning krulletjies. Wow, sal ek oulik. Sê dan dat sy begin bietjie met haar gevoelens terugtrek. In die begin was ek soos hardloop ver vooruit en nou is ek soos kom ons trek eers heeltemal terug back by basics. En Hestia het vertel dan dat na die vorige dag waar hulle bemoezeld is, het hulle elkeen alleen tyd gehad met Neil. Na die uitstemproses wat nou nie gebeur het eindelikie. Toe het ons elkeen 'n bietjie alleen tyd met Neil gehad. Skus. Toe sê ek vir hom, ek is nog in vir hier. Hoekom kon ons nie dit gesien het nie? Waar was die kameras toe? En dan ewesklik kry Neil 'n message van Marcel af. Julle, ek kry nou net 'n boodskap hierso van Marcel af. Mikael, Aniska en Hestia moet vandag op hulle eie avontuur gaan. Hier is nie Love Island nie. Ek voel boerseke vrou probeer Farmer Wants a Wife, Love Island op my eis alles net soos in mekaar inbring. Hulle moet Lenkou verken. Maya, die girls gaan nou die dorp verken. Julle moet dit geniet. Dankie. En die dorp is 12 van te weg. Dorp is daar met 'n ferry. Lenkou. Waar is Lenkou? Kom kyk. Glencoe. Okay, dis in KwaZulu-Natal. Okay, ek ken nie KwaZulu-Natal nie. Anyways. So, die girls moet nou die dag alleen spandeer, weg van Neil af. Ons is toe kwekery toe en ons moes toe nou ons groen vingers uitbeeld. En hulle gaan kwekery toe. Ja. Dit is mooi. Mooi. Gaan so met alles, son, dis neutraal. Dat bo, hy is moergroen. Ja, nee. Dit lyk vir my mooi nie. Ek kan nie van dit nie. Okay. Mense kan meer alleen tyd met Neil kry. Ons wens dit ook, Hestia, en ek wens ons het dit gesien. En ons hoor dan dat Aniska begin alles question. Ons het self-development en sport en golf en alles in gemeen ook, maar is dit al wat ons in gemeen het? Plus in die vorige episode op die game draai was Aniska soos, is okay dat Neil homself is en hy nie al die bokkies se name ken nie en nou sê sy dit. Ja, soos ek vat die game draai, ek sou ten minste wou gehad het my man moet kan weet die verskil tussen 'n springbok en 'n rooibok. Wat se producer fluister in haar oor? Ja. Maar anyways, terug op die plaas en Neil maak vir sy karwe. En dan kom Marcel daar aan. Môre Neil. Môre Marcel. En alweer met haar drukkies wat lyk asof sy ingaan vir 'n sauna. Is dit wat jy gewoonlik doen as jy 'n bietjie unwind en me time het? Ek is verbaas hierdie boere het haar nog nie gesien nie. Marcel en Neil chat dan so 'n bietjie. Marcel en Neil chat dan so 'n bietjie en ons niks belangriks nie. Lenkou is klein, is 'n lekker dorpie, maar ja. Terug by die kuils en hulle is by 'n thrift store. Ek gaan net so lank van hulle aanpas. Jo, pas dit aan. En wow, Mikael. Ooh. Hierdie meisie het 'n oog vir die thrift. Ek sien jou in hierdie. Dis mooi. Daai is alself. Ek sou myself in dit gesien het. Maar dis nie lelikie. Dis nice gedaan. Dalk moet ek Glencoe toe gaan. En ons hoor Aniska het nog steeds vra. Wat het ons nog in gemeen? Wat gaan hierdie maak werk? Eventually is die girls dan terug op die plaas en hulle kry dan finally alleen tyd met Neil. Na die dorpsbesoek het Neil en sy pasmaats self besluit om mekaar dieper te leer ken. Oh, kykie, woefie. Oh. Yes.
En denk jy kan in hierdie area aard? Ek kom ook van 'n klein dorpie af, so ek ken daai klein dorpie gevoel. So right, Neil Chanan met Hestia. Hoe deal jy met dit, soos as dinge nou nie altyd goed gaan nie, jy weet? En sy verduidelik baie mooi wat Jacques die vorige keer probeer sê. So ek sal nie net opgee nie. Ek meen as jy lief is vir 'n persoon, mens moet maar partykeer fight vir mekaar. Mm-hmm. En dan daarna is dit Aniska se alleentheid. Nee, ons is almal hier om liefde te vind. Ek meen ons weet die rede hoekom ons ingeskryf het was om jou te kry by die einde van die dag. Maar sy vra nie al die vrae waaroor sy gewonder het nie. Maar in terme van al die alleentheid gee Neil vir Aniska die minste komplimente. Ek dink dit is een van jou mooiste eienskappe is dat jy ja, want ek so lekker om net hierdie met jou so te kan praat. Anyways, dan los het hulle weer in die huis en Neil moet nou raai wie se thrift outfit was by wie. O, ek tog dis nou my pakkie. Ek raak meer benoud, ek sien dit lyk al hoe meer vroulik. En ek kry dit actually reg. Hierdie is Aniska. Ja. Jesus, joh. Hierdie is Hestia. En hierdie is Mikael. Jesus. Wow. Jero, my goeie kindie. En dan join Marcel die party. Hallo julle. En sy sê sy hoop hulle hierdie tyd benut wat sy hulle die vorige dag nou gegee het. Om te sê dat die geleentheid wat ek vir hulle aangebied het om mekaar bietjie beter te leer ken, nou verby is. Wat? Hoe wil jy hê moet hulle die tyd benut as jy hulle wegstuur vir helfte van die dag? Make it make sense. En dat iemand vanaand wel gaan huis toe gaan. En dan is dit tyd om ernstig te raak. Nu gaan sy keuse maak. Maar eerst geen Marcel voor mijn klant om iets te zeggen. Miel, het jij voor jou los iets op je aard? Kijk. Ja, ik is baie dankbaar om die geleentheid te gekryd om tijd van jullie allemaal te spanderen. Mm-hmm. En dan het Aniska nou weer iets op je aard. Ik wil net iets zeggen. Maar dat is al wat ons krijgt. Dat is al. Dat is al. Dat is letterlijk waar die episode actually eindig. Toe ons eindig met de cliffhanger. What the f***? Honestly, ek dink nie Aniska gaan iets sê soos sy wil huis toe gaan nie. Ek dink Aniska gaan net wees soos ek wil net sê julle dat monkies ook weer gekies word nie. Ons bly vriendinne en ons gaan okay. Maar ja, ons gaan nou moet wag tot die volgende episode. Right, dan by ons volgende boer en dit is Daandrey. En hulle eet ook lekker ontbyt. Lekker geslaap. Ja. Kan doen met nog 'n uur of so. En ons hoor hulle het ook die vorige aand gechat. Gisteraand het ons 'n goeie chat gehad. Daandrey voel dat ons van ons kant af nie genoeg oopmaak vir hom om iets te kan sien nie. En dat Daandrey het nie daai oggend gaan draf nie, want hy het meer ekstra tyd spandeer saam met die girls. Daandrey het besluit om nie vanoggend te gaan draf nie. Hy ons almal het dit goed gedink om net bietjie met hom te gesels. Hoekom het ons nie dit op kamera nie? Ek wil nie sien hoe Gallivant die girls in die dorp rond nie. Ek wil sien hoe hulle tyd spandeer saam met die boer, want ons wil sien hoe hulle love stories ontwikkel. Nou praat hulle maar net oor, ons het alleen tyd gehad en dit was lekker. Nou is ek meer seker oor alles in die bietjie wat ek alleen met hom voor dit ook gepraat het, maak nogals 'n verskil. Vir my persoonlik het dit 'n verskil gemaak. Ja, so Daandrey kry dan ook sy WhatsApp van Marcella. Hier. Maar hier is 'n boodskap wat nou deurgekom het. Liewe Daandrey. Okay. En die girls gaan harties toe na slaghuis. Butchery. Okay, ons gaan iets met vleis doen. Lekker. Ons het nog nooit regtig probleme gehad met ons atmosfeer as 'n groep nie, dink ek. Daar was nog nooit onderliggende drama, as ek dit so kan stel nie. And there's it. Dis hoekom hulle die girls alleen wegstuur. Hoe seker vrou wil sien of daar drama intention is tussen die girls. Ek dink as daar net twee meisies oor is, sal die aandag wat Daandrey moet verdeel meer wees per persoon. En ek weet Marcel het iewers op haar Instagram gesê, dis realiteits TV en die realiteit is onvoorspelbaar. So hoe seker vrou moet onvoorspelbaar wees. So, mag gee dan vir een persoon een bietjie meer alleentyd of jy nou laat Daandrey op actual dates gaan met die girls. Nou gaan die girls alleen op dates met mekaar. Oh, dis cute. Hierdie laat my dink aan Twister. Het jy al Twister? Nee. Die girls se verhoudings tussen mekaar groei al hoe meer, maar ons sien niks van die boer met sy meisies nie. Ek's jammer as ek kla. Was net daai pretty. Kyk. Anyways, wat doen Daandrey by die huis terwyl die girls gallivant? Hy kap hout. Wow, met daai Skoon. Mens gaan nou nie baie interact met hulle vandag nie, so dis waar vir oggend daar vir my special was om dit te kan doen. So tydelike sponsor. Okay, dis fyn. Hulle het Plaas Shopie ook gesponsor. Ek verstaan. En dan kom Marcel weer daaraan. Daandrey. Hallo. Sy is besig om vir die vuur voor te berei. Ja. Honestly, sy het gesê, dis my laaste seisoen. Ek gaan al die screen time inkry wat ek kan.
Dan doen natuurlijk af wat jullie gaan braai, nee. Yes, ja. En Dondrey vertel van Marcel dat hij het begin wonder of die girls actually daar is voor hom. Wat was die lekkerste ding wat je vanochtend gehoor het? Dat hulle hier is vir my. Ek het begin twyfel, is hulle hier actually vir my op? Huh? Okay. Okay. Anyways, terug by die selfie studio met die girls. Right. Het jy 'n idee van hoe jy dit? Nie 'n clue nie. En het lyk lekker, lyk fun. Het zou lekker geweest het om Dondrey ook daar te hê. Wat die dag aan betref, denk ek ons allemaal so graag daai tyd saam met hom wou spandeer. En op een stadium sit hulle nou met al hulle foto's wat hulle geneem het en hulle maak nou 'n collage. Ik denk dat is een cool idee om foto's vast te vangen met zijn memory vir Dondrey. En Mariska sê net weer eens wat ons allemaal denk. Alhoewel ek het gedink, soos enig as hy nou sy vrou het, wat gaan hy met al die fotoramme doen? Dis funny. Hi. In elk geval, dan is die girls finally terug op die plaas en hulle wys hulle vleis. Wat se vleis? Ja, die vleis wat hulle gekoop het vir Dondrey. Oei. Wat is dit? En Dondrey sit dan sy Simon Cowell wiki op en hy judge hulle collages. Very, very beautiful. Oh. Jy sal 'n special plek vir dit kry. Agter in die spens. Well, en dan is Marcel alweer daar. Goeienaand julle. En alweer hoor ons iemand gaan definitief huis toe. Ek is vanaand hier omdat iemand beslis vanaand huis toe gaan. Terwyl Marcel nou gelijk met al drie die girls chat, vis sy alweer so bietjie uit vir bietjie drama. Kom julle as drie dames oor die weg? Ek dink nogals ons is redelik 'n drama-vrye groep. Anyways, Marcel chat dan met Dondrey en hy weet wie hy gaan huis stuur. Dis glad nie dat sy slegte mense is, sy is baie goeie mense. En hy vertel dat hy en die girl wat hy huis stuur klik net nie en gaan nooit klik nie as gevolg van die volwassenheid in haar geloof. Ek dink dit gaan maar vir my oor en ek wil dit nie lelik laat oorkom nie, maar daai volwassenheid in haar geloof en in haar emosionele welstand. Okay. Sjoef als die arme meisie. Roy, dan is het tijd om uit te vind wie is die meisie van wie Dondrey praat. En hy stuur vir... Die dame wat vanavond huis toe gaan... Lise Marie huis toe. Is Lise Marie. Oh, shame. Les. Hektiek. Maar Charizard is daarom verlig. Ek sien uit om 'n bietjie meer te gee ook, denk ek. So ek dink Charizard. Die feels begin nou dalk bietjie inskop. Fire daai eerste jaar. Dis Elisette. Okay? Maar ek moet sê wat ek wel baie like van die hierdie uitstemmery is, nadat hy iemand gestuur het, staan hulle nie net awkward daar en kyk vir mekaar nie. Hulle gee mekaar drukkies en hulle chat. Was vrede. Maar 'n druk. Ek like dit. My oh shame, Lise Marie is okay. Ek het baie vrede. Oh. En Marcelie help haar goedjies uitdra. En off she goes. Hoi, bye-bye. Cheers, Lise Marie. Okay, Lise Marie. Ja, nee. Gister sou ek het definitief nie so kon indom. Maar wat van slikkie elke keer as iemand gesê het, vrede. Was vrede. Ek het baie vrede. Ek was bly hy het vrede ervaar oor sy besluit. Ek het ook vrede. Sjoefals. Right, dan by ons derde en laaste boer, Jock. Jep, hulle het net op drie boere gefokus in hierdie episode. In elk geval... Kai, wie is dit vir 'n koffietjie? Hi Koos, hoe gaan dit? Jy sal nou eens by die eier en die bacon uitgekom volgende. Mm-mm. En Jock en sy twee girls eet 'n bietjie ontbyt. Maar Jock is nie happy dat hy alweer sy maasel granola moet eet nie. Ja, maasel granola is eerste prijs. Ek dink hy is nogals redelik gatvol nou al vir granola. Ons hoor dan dat Jock en Nicole daai oggend saam gaan draf het, maar sy sê dat hulle het nie eintlik gechat oor iets nie. Dit was eintlik 'n baie ontspanne drafie geweest. Ek sal nou nie sê ons het 'n hond uit 'n bos uitgesels nie. Charizard noem dan dat die vorige aand het Jock net vir Nicole nag gesê. Gisteraand toe hoor ek dat hy vir haar nag sê. En dit is a big deal. En hy het toe na sy kamer toe gaan en sy het na haar kamer toe gegaan. Honestly, dit is a big deal, want dit is al wat ons kry. Sien asof hulle mekaar vry nie, imagine. In elk geval, hulle kry dan ook hulle Marcel message. Hey, hier's Marcel. Ja, die hele delikke aktiwiteit van die dag, ek skoon jaloers. En Jock joke dan laat hy hulle op 'n afvalkursus stuur. Ek was julle eintlik op 'n afvalkursus gestuur. Ek weet nie wat dit is nie, maar ek weet hoe om te val. Ek hoef nie 'n kursus te doen nie. Maar Charizon lyk so 'n bietjie oor sy jokes. Soekie 'n chef of soekie 'n vrou? Nee, soek dit lekker op kos. Awkward! In
in elk geval, de girls is nou op pad uit om hulle activiteit te gaan doen. Lekker. Ek is nog eens opgewonden om pad saltie te gaan. En is het net ek of is die drukkie tussen Jacques en Charizard langer als die drukkie tussen Nicole en Jacques? Julle, ons kry nie alleen tyd nie, so ek moet nou maar gaan op hoe lang is die drukkies. Anyways, in die kar op pad na waar ook al is. Vertel die girls van mekaar, hulle denk die ander een pas beter by Jacques. Elk pas jy beter by hom. Maar ek voel precies diezelfde oor jou. Oh my word, as ons nie pas op nie, gaan Jacques met niemand opeindig. Imagine. So, ek het so deur mekaar. In elk geval, hulle kom aan by 'n padstal. En Charizard loer na die baba kleure. Cute man. Ik denk dat ze het best een beetje groot. Oké. En daarna verf bokkoppen. Die bokkop was definitief redelijk vars. You imagine. So, jij kan net imagine die lekker reek wat ons gekry het terwyl ons geverf het. Anyways, terug op die plaas. Jacques gooi een korrel vir sy hoenders. Kiep, kiep. En dan is Marcel daar. Hallo Marcel. Moet jy 'n bietjie hoenderkie? Ja, gee die hoenders 'n bietjie kos. En Jacques sê vir Marcel, dis lekker sonder die meisies op die plaas. Ja, so dit was nogals lekker. Uh-huh. Ja, 'n bietjie net hier op die plaas gou jou dingetjies te doen. Maar later sê hy dat jy weet hy is gewoond aan die stilte. Jy is mos maar die stilte gewoond. Uh-huh. Jou me time. Ek verstaan dit. Traineer jy om so oor jou emosies of gevoelens te dink of dit iets wat jy nie gereeld doen nie. Ja, absoluut nooit doen nie. 2024 Jacques, mans mag emosies hê. Maar nou, terug by die girls. En hulle gaan nou leer hoe om roosterkoek te maak. Is dit net ek wat met twee hande? Haai julle. En ja, dan hoor ons dat sodra die girls terug gaan, gaan Jacques hulle koeke moet judge. Jacques moet apparently die beoordelaar wees. Hulle roosterkoeke moet judge. Van wie se roosterkoek die beste gebraai is. En dis letterlik dan dit. Hulle gaan eers terug plaas toe hê. Dis dit. Ons kry nie eers 'n Marsiel outrou nie. Volgende keer op Boerseke Vrou. My wyn is klaar, so die video is klaar. As julle van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En ons sien ek julle volgende keer met nog 'n Boerseke Vrou recap. As jy tot hier gekyk het, comment vrede. Want ons moet nou maar vrede maak met hierdie nuwe formaat. En dis dan al van my kant af. Bye!